Verbintenisse tussen Europese mans en nie-Europese vrouwen aan die Kaap is in geslagsregisters en ander genealogische records opgeteken. Catharina Vryman, een slavin wat in die Kaap geboren is, is in 1683 met André Beyers getrouwd. En Arnoldus Willems Basson het in 1669 met Angela van Bengale, een slavin van Indië, getrouwd. Nieuwe DNA-analyses bewys nou dat amper alle Afrikaners nie Europese gene het. Net 7.8% van ons monster het nie Khoisan herkomst gehad nie. Ook as jy kyk na almal was daar net oor 1% mense wat nie gemengde herkomst gehad nie. Uit ons skatting uit is 4.7% van Afrikanerse genoom kom van nie Europese oorsprong. Hierdie ontledings het intensieve berekenings vereis waarvoor specialist rekenaars tot 2 maanden nodig gehad het. Die navorsing bewys dat vermenging omstreeks 1680 begin het. Dit is recht toe die kolonie in die Kaap begin het. Die Europeërs wat hiernatoe gekom het was omtrent allemaal mans gewees. Die slawe losie het vir 1 uur van elke dag was 'n bordeel vir voorbijgaande skepe en vir ander Europese mans. Hoewel daar geen kerkrekords hiervan is nie, bewys die DNA-analyses dat trekbure verbintenisse met vrouwe uit die plaaslike bevolking in die binneland aangegaan het. Ek dink dit is hoekom ons so groot hoeveelheid kooi saamgekry het, wat ons glad nie verwag het nie. Die studie het ook bevind dat Afrikaners 'n groot genepool het. Daar is verskeie redes hoekom ons eintlik min inteling het, of soortgelyk aan ander Europeërs. Afrikaners is eintlik, elkeen van ons is 'n klein reënboognasietjie in ons genoom. Nadine Tron, Eunice, Kaapstad.